Hallo, ek is Rita Malan. Vandag praat ons oor die laaste wenk vir die hantering van enige simptoom van trauma. Ek het reeds vir julle gesê dat wanneer ons ontlonting van trauma kry, dan moet ons dit externaliseer. En in die vorige sessie het ek gepraat oor dat mens dit kan teken, jy kan 'n prentjie daarvan teken of jy kan skryf oor die trauma. Die tegniek wat ek vandag vir julle wil leer, noem ons in Engels write or draw, read and destroy. So met ander woorde in Afrikaans is dit skryf of teken, lees en vernietig. Nou, wanneer ons hierdie tegniek gebruik, dan gee ons grense aan die trauma. Dit help ook vir die persoon om 'n afstand te plaas tussen jouself en die ervaring van die trauma. Verder help dit mense om ook groter beheer te kry oor die trauma. Dit help met die prosesering in die brein, maar ook met die beëindiging van die trauma in die brein. En verder help dit die persoon om die trauma op te deel in kleiner deeltjies, sodat die brein dit of kan vernietig of dan kan integreer waar dit ook al mag inpas. Nou, wat 'n mens doen is, op die eerste dag, dan skryf jy oor die trauma. Of jy teken 'n prentjie oor die trauma. En dit kan so lank wees as wat jy wil. Wat mens dan doen is, jy vat daardie papier of bladsy en jy bêre dit weg. So jy sit dit weg sodat jy dit nie weer kan sien nie. En jy los dit daar. Op die tweede dag haal mens dit uit, jy lees dit deur of jy kyk na die prentjie en dan vernietig jy dit. Hierdie vernietiging kan wees dat jy dit opskeer of verbrand of begrawe, wat ook al die metode is wat vir jou die gemaklikste gaan wees. En wat mens dan doen is, jy kan hierdie tegniek oor en oor herhaal vir 'n klomp kere, totdat jy voel dat die trauma ontlont is. Nou wat beteken dit? Dit beteken die krag of die angel van die trauma is uitgehaal. Dit kan mens nie meer so erg beïnvloed nie. Jy dink nie meer so baie daaraan nie. Jy voel nie meer so angstig nie. Of dit maak dat jy sê nou maar beter slaap in die aande. So wanneer jy voel dat jy rustiger raak, dan beteken dit jy het hierdie tegniek gebruik om die trauma mee te ontlont. Kom ons sluit af met gebed. Here Jesus, ons vra dat U asseblief deur hierdie tegniek sal werk. En dat U op 'n bonatuurlike manier, daar waar ons nie kan sien waar dit gebeur in ons brein nie, die ontlonting sal laat plaasvind. Sodat hierdie trauma, waardeur ons gegaan het, sy angel kan verloor. Sy krag kan verloor en dat dit ons eintlik nie meer kan skade doen nie. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Tot volgende keer.